Ons het seker so ongeveer 3 jaar terug hierdie konsep ontstaan dat ons binne die Bonsmara kultuur van vriendskap en deelgenootskap om saam met 'n klompie goeie uitgesoekte gewaardeerde vriende 'n veiling aan te pak, en die doel van die veiling is maar net om baie goeie genetika aan ons kommersiële en stoetteelers aan te bied. En die konsep het verlede jaar baie goed gewerk en al ons vriende het hierdie jaar weer aangedui om dit weer 'n keer te doen, Dedery. So ons is baie opgewonde dat die konsep werk en dit sien 'n mens ook in die hoeveelheid mense wat opdaag. Hier's 'n lekker gees en atmosfeer. Ons het begin met die kommersiële vriende, Willem Groothof, Andries Groothof, Langkloof Bonsmaras wat stoetteelers is, maar wat ook 'n kommersiële kudde hardloop, en so ook Chappies Bonsmaras wat vir ons hierdie jaar ook kommersiële diere aangebied het. Op die stoetkant het ons vir Tinus Marits boerdery, 'n welbekende stoetery hier in die Vaalwater omgewing. Dan Ab George Bonsmaras, waar ons baie dankbaar is en ons stap al 'n lang pad saam met hulle, en met Arthur de Villiers aan die stoetkant. Dit is stoeterye uit waar ons in die verlede genetika bekom het en wat in ons area en met binne ons bestuurstelsel baie goed doen. En dis besonderse mense met 'n baie baie mooi waardestelsel waarmee ons baie gemaklik en tuis mee voel. Ek dink ons is geseënd in die eerste plek met 'n baie baie mooi opkoms, met 'n baie goeie registrasie op Swiftv, en die mense het regtig baie baie goeie pryse betaal dwarsdeur. Van die bulle af, hulle oog is in, hulle weet wat is kwaliteit, en op die stoet vroulik het dit uitmuntend gegaan met baie baie goeie pryse regdeur. Hier is nie een persoon wat kan kla oor enige prys nie, waar ons dankbaar is, en dis ook nie hulle geaardheid om te kla nie. En die kommersieel het, wil ek amper sê, bo-gemiddeld gedoen. Dwarsdeur van oop versies af wat baie baie goeie teelmateriaal is, tot by die stoetverse, die koeie met die kalvers, alles het besonder so goeie pryse gerealiseer. Kom ek sê, ek dink behalwe vir die geleentheid om 'n goeie bul te koop, want ons as stoetteelers is eintlik altyd in die mark vir 'n goeie bul, Deidre, jy weet. En so ons gaan die bulle deur en ons kyk wat ons weet wat is die sterkpunte van ons kudde. Ons weet waar moet ons ons kudde verbeter. En as ek iets kan sien wat op ander stoet veiling wat my koeie kan help en dieselfde tipe is as wat ek graag wil teel, dan is ek in vir daai bul. Jy weet, almal het maar 'n begroting, maar dan sal ek ergens daarna kyk, jy weet. Verder behalwe vir die genetika van die bulle wat ons na kyk, gebeur dit ook, ek meen, soos vandag se verse, die stoetverse was nasionale veilinggehalte, jy weet. En ek dink die bulle se pryse was ook eintlik baie billik. Dus hier was bulle vir stoetteelers en hulle was ook billik en hier was selfs bulle vir kommersiële teelers, 'n hele klomp. En so dit het baie gehelp. En dan verder, die rede waarom ons bywoon is ook maar in hierdie geval is André nou al 'n vriend van my vir 45 jaar. Ons so en ek het groot respek vir André en die manier hoe hy besigheid doen en homself kom ons sê oordra en met ons praat en so en ja, en netwerk doen. Ons sien hier so ander stoetteelers en jy sien 'n volgende kommersiële ou en jy groet hom en hoor hoe gaan dit, en ek dink dis vir my dink ek Boshoek veiling gaan een van die veilings wees wat 'n mens moet bywoon. Daar's 'n paar dinge wat jy moet bywoon in die genootskap en is onder andere die topveilings wat hierdie veiling insluit en die algemene jaarvergadering en jou klubvergadering en sulke goed. Daai goeders moet jy nie mis nie, jy weet, want jy moet weet waar ons Mara mense is. Dis net goeie bemarking en 'n goeie beleid. 'n Paar redes daarvoor. Ons is 'n ontsettende lekker groep mense wat bymekaar is. Het gaan oor geloofwaardigheid en ons het 'n toekomsvisie in die Boshoek familiegroep. So ons sien baie uit daarna. Soos wat vandag ook gewys het, die pryse is goed en daar is baie stabiliteit. Die pryse wat vandag gegenereer is op die veiling is groot genade met 'n groot opkoms wat hier was en ja, dis 'n voorreg om betrokke te wees hierby. Weet jy, daar's baie waarde in. Dit gee vir my 'n voorsprong in prys met 'n hele aantal kopers wat hier is. 'n Naam word bekend gemaak en die waarde van die boerdery se die Bonsmara in die boerdery word bekend gemaak. Mense leer dit ken. En op die einde van die dag is 'n koper kwaliteit koop en hulle kan lekker boer en hulle kan waarde daaruit kry. Dit is maar my visie vorentoe. Dit gaan nie oor my boerdery nie, dit gaan oor goeie kwaliteit wat jy beskikbaar stel in die mark. Nadat Braam begin 'n beeste koop, daai eerste klomp, het ek besef dis nie die regte, heeltemal die regte beeste nie. Toe het ons direk daarna toe het Andre, hy was nog deel van Vlakte, dink ek. Toe het ons by Andre verse daar by Andre gekoop. En Andre het ons net ongelooflik baie gehelp in ons kudde. Hy het my so baie geleer en leer my nog steeds. Ek dink ek kan vir Andre dag of nag bel en vra, wat dink hy, ek het hierdie probleem met daai bul wil nie teel nie of daai kalf sukkel, jy weet, hy help my die hele tyd en hy het nooit vir hom te veel moeite in sy eie boerdery. Niks is vir hom te veel moeite nie, hy is altyd daar, kom kyk, kom help. So dis is hoe ek nou meer met hom betrokke geraak het en ek dink hy het 'n baie groot deel in my geleer om dit weer die liefde van die Bonsmara en gaan kyk hoe hy dit doen. So dit is hoe ons maar by hom begin het met hom. Ek dink Andre se diere is absoluut top gehalte geneties. Is dit presies wat ons wil doen en waarheen ons wil gaan en ek dink is 'n baie groot voorreg om deel te wees van dit en jy weet, dit is maar dis waar ek sien waar ons wil wees en ek dink dis waarheen ons na toe teel, jy weet, en ek kan sien in ons kudde begin dit ook, ons begin nou goed teel, jy kan dit sien vandag met ons kommersiële verse wat ons op die veiling gehad het. So ons was nie net kopers vandag nie, maar ons was ook verkopers. Ons verse het ongelooflik goed gedoen, want ons teel ons kommersieel en ons doen presies dieselfde, sit top bulle by hulle en hulle doen, jy weet, ons teel baie goeie kommersieel en stoet.